So, ek het voorheen ook al gesê, wanneer ons so bid vir Here aan die begin van die seisoen, dan bid ons onsself papnat. Nou ja, ons bid onsself nou papnat, maar dis wonderlik dat Here ons en die wêreld op hierdie stadium so seën met die Here. Ons tema vandag is glo, is sien, en soos wat julle nou op die sosiale media gesien het ek gesê, dit is opsetlik. Dit klink verkeerd, want die mens sê eintlik ons nou sien is glo, maar nee, ek het opsetlik gesê, glo, sien, en ons gaan nou vanmôre met mekaar gesels oor hoekom ek sê dit is eerder dalk so, en ons gaan lees uit die teks, Johannes hoofstuk 1 van vers 19 tot by vers 28, eintlik die hele Johannes 1, maar ons gaan fokus op daai gedeelte, en ja, daar is vanmôre, maar ek sien daarom almal is daar, lyk dit vir my. Daar's vanmôre, ons het vanmôre 3 eredienste wat gelyk loop. Ek spot hier binne, ek sê, julle kan nou ook vir die mense sê, ons gemeente is so groot, ons het 3 eredienste gelyk op 'n Sondag. Ons het ons gewone erediens hier, en dan is daar 'n jeugdiens in die saal vir almal van 10 tot 17, en dan die kinderkerk in die kinderkerklokaal vir die wat nou kleiner is. Maar ek sien almal is uit vanmôre. So dit is eintlik 'n baie wonderlike gebeurtenis vanmôre, en ek dink baie van die mense wat hier is, het so half 'n sig van verligting, wat hulle nie hoef nie te knyp en die hele tyd te sê, sit stil, of bly wakker, of wat ook al. Ons kan vanmôre almal net mooi fokus op die erediens. Ons gaan begin deur lekker saam te sing, dis lied 450, Vader, Seun, Heilige Gees, en dan lied 492, in U is vreugde, en dan lied 525, Here, hoe blymoedig. Ons staan vir ons voorsaam, vir beide die lofliedere en die aanbidding. Kom ons staan as ons lekker saam. Here
almal hierdie afkondigings en nou het ek waaragtig myne oei, ek dink ek het om die konsistorie vergeet. Almal hierdie afkondigings en ek wil net so een of twee goed uitlig. Die een is dat onthou asseblief, want dit is nie daarop nie. Donderdagoggend 9:30 se biduur by Tannie Koti. En dan volgende week, soos almal nou reeds weet, is ons kategese afsluiting volgende naweek. Die Saterdag gaan ons almal lekker saam kuier en dan die Sondagoggend is 'n gesinsdiens. Almal weet dit al vir hoe lank. Ons het nou al hoe lank afgekondig en op sosiale media uitgestuur die kennisgewings daarvoor en niks meer. En ons het nou hierdie hele week het ons die reëlings daar rondom ook uitgestuur. En weer eens wil ek sê, asseblief, enigiemand is welkom om saam met ons te kom kuier daardie volgende week en Saterdag by Klipspruit. En of jy nou self kinders het in die katedrese skool of nie, en of jy nou self kinders is of nie, kom kuier saam met ons. Dit gaan 'n lekker pretdag wees. Die Sondagskoolkinders en hulle ouers se toegang is gratis. Die van julle gaan nou net verantwoordelik wees vir julle eie dagfooi, maar dit is in elk geval ook teen 'n baie verlaagde tarief, so asseblief kom kuier saam. Ons gaan 8:00 hier by die kerk vertrek en dan beoog ons om so teen 3:00 se koers terug te wees. Daar gaan nie goedjies wees om te eet en elke ding, maar hulle het ook natuurlik 'n kafeteria waar jy nou bietjie 'n pakkie chips en ekstra kos en 'n koeldrank en iets meer kan koop as jy sou wou. Dan die vergaderings. Dit is op die sosiale media en daar die blaadjie. Kyk asseblief daarna, want van die datums het verander en is nou anders as wat dit oorspronklik op die kalender was. Die visvang of die hengelkompetisie is voor die deur. Volgende naweek is die katedrese afsluiting en die naweek daarna is die hengelkompetisie. Dit is nou 'n klomp goed wat so op 'n ry, so op mekaar volg. So probeer maar bybly en probeer maar net om regtig die goeders te kom ondersteun en by te woon en dis meer. En dieselfde met die hengelkompetisie as met die katedrese naweek. Kom kuier die Saterdag saam met ons. Of jy nou gaan hengel of nie. Jou toegang vir die dag is gratis, so asseblief kom kuier saam met ons. Kom braai lekker saam en elke ding. Daar sal kos en koeldrank en elke ding te koop wees. So jy hoef nou nie Saterdag hoog en droog daar by die huis te sit en kyk hoe verloor jou span rugby. Kom doen dit saam met ons daardie dag. Asseblief kom kuier saam met ons. Dit gaan 'n regtig baie lekker dag wees. En onthou asseblief van die WhatsApp veiling. Dit is ook nou eersdaags die 6de. Ja, die 6de. Daar is die skakel is uitgestuur. So as jy nog nie op die groep is nie en jy wil graag deelneem aan die veiling, asseblief volg die skakel sodat jy kan registreer of ten minste dan nou die lotte se inligting kan kry en dan kan jy met die diakens daaroor gesels om uit te vind hoe dit werk as jy nog nie reeds weet hoe dit werk. Dis dit die verjaarsdag. Kobus is hy, ek het hom nog nie gesien. O ja, ekskuus, hy is die kant, hy is daar besig, ja. Kobus Beyers, hy verjaar die 22ste, wanneer is dit Dinsdag nie. En dan Esther Erasmus, die 24ste, Mark Jacobs en ons ook nog daar, maar sy het verhuis, hulle is nie meer in die gemeente nie, maar dit maak ons nou nie saak nie, so as jy nou nog aan nommer het en jy het nog kontak, stuur maar asseblief vir haar boodskap. En dan die 25ste verjaar Linda, Pretorius. Sy is nie hier, nee, sy is nie, hulle het nogal, Lorraine het vir my gesê, sy kon nie in die reën met die rolstoel hier uitkom vanmorgen. So, Lorraine, sy is ook, daar is ek. Lorraine sal jy asseblief haar geskenk vir haar vat. Kom haal hom net gaan na die tyd daar hier by ons in die konsistorie, dan kan jy hom asseblief haar gee. Asseblief, dankie. En iemand moet hy asseblief Kobusin vir hom vat, hy is nou daar vanmorgen, sal jy, dankie Sarah, dis sy, nie? Ja, vir hom gee.
En dan die voorbereiding asseblief nog vir Lorraine en dan Tannie Martina en Linda van Sail, sy sterk baie goed aan en dan met Wilde gaan dit ook baie beter. Willie en Susan het vir my gesê dit gaan baie beter met hulle. Susan is by die huis en sy het ook nou alweer begin werk, so dit gaan heel wat beter met hulle. En dan Annetjie van Wyk, haar suster is oorlede en die begrafnis is ook nou reeds agter die rug, maar die van julle wat nog nie daarvan weet nie, dan kan julle maar asseblief vir haar 'n boodskap stuur. Nou het ek alles gesê wat ek moet sê, dink ek. Enige iemand anders wat op hierdie stadium iets wil bydra of 'n naam wil bysit by die voorbereidingslys of so iets, waarvan ons nou nie weet nie. Niemand? Goed. Dis dit. Ons aanvangswoord vanmôre, die foto, is uit Psalm 100. 'n Psalm vir lofprys. Juig tot eer van die Here, o ganse aarde. Dien die Here met blydskap. Kom in sy teenwoordigheid met 'n gejubel. Erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak, aan hom behoort ons, sy volk. Die klein vee wat hy laat wei. Gaan sy poorte binne met lofprysing en sy voorhowe met 'n loflied. Loof hom, prys sy naam, want die Here is goed. Vir ewig duur sy troue liefde, van geslag tot geslag sy trou. Meer gelowiges, ek groet julle vanmôre in die naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Ons gaan nou sittend as toetrede sing lied 532, ons Vader, neem ons hande. Here almagtige God, U as die gans andere skepper en ook onderhouer van die skepping. Ons aanbid U met lofgesang vanmôre. Met 'n dankbare hart, soos die milde reën daar buite val, is ons baie deeglik daarvan bewus dat U elke dag ons so seën met U genade ook en met U liefde. Dankie Here dat ons U kan aanbid as 'n gemeenskap van gelowiges hier vanmôre. Ons hier in die kerk, die dieners in die saal en die kinders daar in die kinderkerk gekom. Dit is 'n ongelooflike voorreg.
en ons gee aan U die eer daarvoor. Ons bid werklik dat U vanmôre vir ons sal seën met 'n persoonlike ontmoeting hier in die saal en in die kinderkerk. Dat ons almal van klein tot oud werklik vanmôre U sal ontmoet, sal ervaar dat U hart met ons kom deel. En daarom bid ons, Here, dat U asseblief nie net hier sal teenwoordig wees nie, maar ook dat ons sal ontvanklik maak vir U woord. En daarom bid ons, Here, kom praat met ons, U kinders. Ons luister graag. Amen. Ons teks vanmôre, soos ek reeds gesê het, is Johannes hoofstuk 1 van vers 19 tot 34. En dit is die getuienis van Johannes toe die Joodse priesters en leviete uit Jerusalem na hom toe gestuur het om hom te vra: Wie is u? Hy het verklaar, dit nie ontken nie, maar openlik verklaar: Ek is nie die Christus nie. Hulle vra hom toe: Wat dan? Is u Elia? En hy sê: Ek is nie. Is u die profeet? En hy antwoord: Nee. Hulle sê toe vir hom: Wie is u? Ons moet 'n antwoord verskaf aan hulle wat ons gestuur het. Wat het u oor uself te sê? Hy antwoord toe: Ek is die stem van die een wat uitroep in die woestyn: Maak die pad vir die Here reguit. Soos die profeet Jesaja gesê het, daar was ook afgevaardigdes uit die geleerdere van die Fariseërs. En hulle het hom gevra: As u nie die Christus of Elia die profeet is, waarom doop u dan? Johannes het hulle geantwoord: Ek doop met water, maar in julle midde staan daar iemand vir wie julle nie ken nie. Hy is die een wat na my kom. En ek is nie werd om die riempies aan sy sandale los te maak. Dit het oorkant die Jordaan in Betanië gebeur, waar Johannes besig was te doop. Die spreekwoord bly wel: sien is glo. Want as jy sien, dan kan jy dit glo. Baie mense sê dit oor 'n klomp goed. Veral as 'n jong mens of tieners in die huis het. As hulle nou sê: Nee, ons gaan by ons maatjie kuier. Julle gaan soet wees, nie, jy gaan jouself gedra. Ja, maar, ja, sien is glo. Ja. En toe ek nou na die teks kyk en ek dink weer oor hierdie spreekwoord, toe dog ek by myself, maar eintlik, as ons nou sê, sien is glo, dan is dit soos wat hulle in die linguistiese fakulteit sê, contradictio termus, dis redundant, is die Engelse woord, want as jy sien, dan elimineer dit ons nou eintlik geloof. Dan is dit vanselfsprekend, is voor die hand liggend. Dan hoef jy nie te glo nie, want dan is dit ons nou vir jou 'n werklikheid, jy kan dit sien fisies. Of dit nou 'n gebeurtenis is, en of dit nou 'n persoon is, en of dit iets is, waar dit ook al mag wees. So dan is eintlik sien nie glo nie, dan is sien. Nee? Want om te sê glo, of as jy nou oor geloof praat, beteken dat jy so oortuig is van iets, dat al kan jy dit nie sien, of tasbaar daarin vat, dan bly dit steeds vir jou 'n werklikheid. Dis mos nou wat geloof is. En toe ek nou na hierdie teks kyk en ek dink aan dit wat Johannes gedoen het en gesê het, hele Johannes 1 en dan ook later in die evangelie. Toe ek nou nog half terwyl ek nou wonder oor hierdie ding van sien en glo en wat is vir jou 'n tasbare realiteit en kan 'n geestelike realiteit nog steeds vir jou 'n werklikheid wees en dis meer. Toe dog ek by myself, maar dan is glo mos nou eintlik sien. Net mooi andersom as wat die spreekwoord sê. En in meeste gevalle is dit wel heeltemal korrek dat ons sê dat sien is glo, want jy moet
Iemand wil vir jou oortuig van 'n waarheid of 'n werklikheid, en dan bly jy skepties daaroor, totdat jy dit dan nou sien. Of dit nou is met jou oë, en of dit nou is deur 'n ervaring, of wat dit ook al mag wees. So in 'n klomp gevalle is dit nou werklik so. Maar as dit kom by geloof, is dit regtig nou die teenoorgestelde. In die Johannes Evangelie lees ons van, die ander Johannes het dit geskryf, maar lees ons van die optrede en die lewe van Johannes die Doper ook. En in hierdie eerste gedeelte, kyk, die Johannes Evangelie lê baie klem daarop om te sê dat Jesus is God. In die ander evangelies is daar ander klem wat gelê word op die identiteit van Jesus en wie hy is, wat 'n rol hy opvul het en dis meer. In Johannes Evangelie doen moeite daarmee om Jesus uit te beeld en van Jesus te praat en Jesus te bekend te maak as God. Daarom dan die bekende, die hele Johannes 1, maar ook dan nou dit waarmee Johannes 1 begin, of die Johannes Evangelie begin, met aan die begin was die woord daar, en die woord was by God, die woord was self God, en dan verwys hy na Jesus. En reg deur die hele evangelie, terwyl die Johannes Evangelie daarop klem lê om Jesus as God uit te beeld, word daar kort met nuances of spesifieke terme wat gebruik word daar klem gelê op daardie feit. En toe Johannes nou begin het, Johannes die Doper, toe hy begin het om mense te doop, en die mense half voor te berei vir Jesus se koms, of ten minste eintlik Jesus se bediening, het daar nou natuurlik 'n klomp ouens half hulle kuite in 'n krul geruk daar. The powers that be. Want hulle het die mag gehad, die alleenreg, die mandaat oor godsdiens, oor daai tyd se bekende woord of Bybel, die Torah, die Ou Testament. En net hulle het die reg daartoe om mense na God toe te lei. Of vir mense te sê jy mag 'n verhouding met God hê. Slegs hulle het die reg daartoe om die woord te interpreteer en dit te verkondig. Slegs hulle het die reg daartoe om dan natuurlik mense deel te maak of te laat deel word van die geloofsgemeenskap, die kultus, die Israelitiese godsdienst, die Jahwitiese godsdienst. En dit is nou die Joodse leiers, die Sanhedrin en by name dan nou die Fariseërs en die Sadduseërs. En hulle was op hierdie stadium nou verskriklik ongelukkig oor die feit dat Johannes, wat op die veld bly, en eintlik nie regtig die reg daartoe nie, want hy's nie in 'n priesterlike bloedlyn gebore nie, en die smeer, hy verkondig nou ewe skielik die evangelie of die woord. En hy doop mense. Nou kan julle dink, hierdie ouens raak nou lekker siek oor dit wat hy doen. Dis rebels. Dit is totaal absurd. Want wie is hy dan om hierdie goed te mag doen en daarop te kan aanspraak maak dat hy die reg het daartoe? Daarom het hulle toe nou mense gestuur om hom te gaan vra dan. Ok, dis nou natuurlik glad nie goed vir enige van hierdie toestelle nie. Ok. So hulle vra hom toe nou, of hulle stuur mense om hom die vraag te vra of hy dit mag doen. En as hy dan nou sê ja, wie gee vir hom die reg daartoe? Eintlik, wie is hy? Nie net wie is hy om dit te kan doen nie, maar wie is hy? Ons het laas keer ook gepraat oor die Messias verwagting wat daai tyd geheers. Ons weet mos nou dat reg deur die Ou Testament is dit so dat die profete het die koms van die Messias verkondig. Hulle het daaroor gepraat.
En dit was deel van die oorgelewerde tradisie, dat die Messias gaan kom. Maar, hulle het toe nou die hele Messias tradisie, of die Messias verwagting, het hulle gekoppel aan, het hulle gekoppel aan 'n politiese leier wat sou kom, om te kom bevry. En dit sou hy dan nou natuurlik gedoen het met mag en geweld, en die hele doel daar agter volgens hulle sou dan nou wees, om te sê, okay, maar die Jode is nou eintlik die mense wat in beheer is. Om van Israel die magtigste wêreldmag te maak op daardie stadium. Om dan nou te sê dat hulle, wat die Jode is, het die ware godsdiens, en hulle verkondig die waarheid, en niks en niemand anders het enigstens reg daartoe om aanspraak te maak daarop, dat hulle volgelinge mag hê. So, wanneer Johannes die Doper dan nou hierdie goed doen, en hy praat van die Messias, dan wil hulle by hom weet, maar, okay, kom ons gee vir jou die voordeel van die twyfel, dat jy wel die Messias verkondig, en dat jy wel weet wie hy is, en dat hy hier is, maar dan moet jy nou iemand spesifiek wees. Want volgens hierdie selfde tradisie, sou Elia terugkeer, of die profeet wat dan nou die koms sou verkondig. So met ander woorde, nou wil hulle by hom weet, is jy dan nou Elia? Of die profeet wat sou kom om die weg te baan vir die Messias? En dan sê Johannes van die begin af, nommer 1, sê hy, ek is nie die Christus nie. Julle wil weet wie ek is nie Christus. Nou vra hulle vir hom, is jy Elia? Dan sê hy, nee, ek is nie Elia nie. Ek is Johannes. Vra hulle vir hom, is jy dan nou die profeet? Dan sê hy, nee, ek is nie die profeet nie. Dan vra hulle vir hom, okay, maar wie is jy dan nou? In wie se naam doen jy hierdie goed? In wie se naam, of volgens wie het jy dan nou die mag daartoe? En dan antwoord hy hulle weer vir hulle te sê, weet julle wat? Ek gaan nie eers met julle in 'n redenasie betrokke raak nie. Ek gaan nie julle entertain met allerlei vrae en antwoorde en 'n vraag en antwoord sessie en allerlei sulke goeders nie. Wat ek wel vir julle kan sê is dat die Christus is onder julle. En ek is nie werd om die riempies van sy sandale los te maak nie, so daarin sê hy is God. En dan sê hy ook, hy is hier onder julle besig en hy gaan kom om te kom doop met water, met die Gees, en dis meer. En Johannes gebruik spesifiek die term Christus en die Messias. In die ander evangelies ons weet dat Christus was die Messias, maar en in die ander evangelies word daar gepraat van Jesus as die Messias, maar in die Johannes evangelie word Jesus nie as die Messias genoem nie, maar eerder die Christus, want hy daardeur probeer Johannes die skrywer van die evangelie, en wanneer Johannes die Doper dan nou die term gebruik, probeer hy vir hulle sê, die een wat gekom het, is baie meer as dit wat julle verwag. En hy gaan nie kom, hy is nie hier in Johannes se geval, hy is nie hier om julle verwagtinge te kom voldoen nie, in die eerste plek, en nommer 2, om volgens julle reëls te kom speel, en julle te bemagtig. So eintlik sê hy, die Christus, die gesalfde, die een wat deur God gestuur is hier, maar hy is nie julle Messias. Bedoelende, dat hy is nie die een wat 'n politiese leier gaan wees, en met mag en geweld die Romeine gaan onderdruk en dis meer. En dan wat dan nou later gebeur is dat Jesus letterlik in 'n skare, daar waar Johannes besig is om te doop, verbyloop, en dan erken Johannes hom. Hy weet, die een wat daar loop, dis die Christus, dis God. Hoekom? En nou kom ek terug na
tema toe. Want glo is sien. Johannes het al hierdie goed gedoen. Hy het die Jode so geantwoord, deur dan vir hulle te sê, maar julle verwagtinge is nie in lyn met wie hy werklik is. En hy het daarvoor opgestaan. Hoekom? Want hy was van die begin so daarvan oortuig. Hy het so vas geglo, dat dit vir hom 'n werklikheid was. Dat, toe hy Jesus sien, toe weet hy wie hy is. Hy het nie Jesus gesien, en toe glo hy in Jesus nie. Hy het geglo in die koms van die Christus. Hy het geglo in dit wat Christus sou kom doen. Dat so, dat toe Jesus verbyloop, te weet hy, dis die Christus. Dis wie hy is. Sien, sy hele perspektief op die lewe, op sy bediening, op homself, alles almal anders, was van so 'n aard dat hy het geglo. En omdat hy geglo het, het hy nie net vir Jesus gesien nie, maar het hy die potensiaal in almal rondom hom gesien. Hy het mense gedoop wat deur die powers that be nooit sou aanvaar geword het om deel te vorm van hulle geloofsgemeenskap of van die kultus. Nooit. Wat doen Johannes? Omdat hy glo, hy doop hulle. Die gemarginaliseerdes, die vissermanne, die siekes, net soos wat Jesus gedoen het. Ons is elke dag daarmee gekonfronteer, dat ons 'n klomp realiteite rondom ons raak sien, waarvan ons eintlik nie hou nie. Sommige daarvan hou ons, maar van 'n klomp daarvan hou ons glad. Korrupsie, misdaad, om in vrees te leef, om jou deure te sluit, 'n ekonomie wat verval, en dis meer. Nou praat ek nie eers van internasionaal, nie plaaslik, iets wat by ons. 3 strate opruim, mense wat in plakkerskamp bly, en dis meer. En ons sien dit, nou ken ons dit. Dis ons realiteit. Maar wil ek vanmôre hierdie beginsel op die tafel hê. Dat as ons glo, dan sien ons. Daarmee bedoel ek, as ons glo in God, gaan ons God in alles rondom ons raak sien. As ons glo aan die verlossing van God, as ons glo aan die, kom ons vat die genade, as ons glo in God se genade, gaan ons God se genade rondom ons raak sien, verby die ander realiteite, wat ons soos hout in die bos tref elke dag. As ons glo, en ons glo in die liefde van God, dan gaan ons God se liefde raak sien. Selfs in situasies waar ons eintlik mekaar se kele wil uitdruk. Johannes het dit reggekry. Jy kan dit regkry. Johannes het nooit die evangelie gehad. Hy het nie die voorreg gehad om in sy lewe reeds God te ervaar het en getuienis en evangelies te kon gehoor het. Ek en jy het dan voordeel. Ek en jy het die evangelie. Ek en jy het al God in ons lewens ervaar. Ons het 'n oorgelewerde tradisie wat die getuienis van God aan ons bekend maak. Dan het ons mos nou soveel te meer eintlik reeds die voordeel om te kan sê, ek glo. En dan sal ons sien, soos Johannes. Ek weet is moeilik. Ek self sukkel daarmee. Dis nou maar eenvoudig so. Want ons is mens. En as 'n realiteit jou in die gesig staar, waarvan jy nie hou nie en wat vir jou uitdagend is, dan is dit moeilik om God in daardie prentjie raak te sien. Ek weet dit.
Maar daai prentjie mag nie jou geloof bepaal. Dit moet andersom wees. So vriende, hierdie week, gaan kyk. Maak doelbewus moeite daarmee om God te gaan sien. Ongeag die harde werklikheid wat skreeuwend, lynreg teenoor die koninkryk staan. In die skare sien jy net dalk vir Jesus. Amen. Kom ons. Here almagtige God, dankie dat ons kan glo. Ongeag of ons die kruisiging of die opstanding of die hemelvaart gesien het met ons eie oë. En dankie dat ons so 'n lang, diep, ryk tradisie van oorlewering het, wat ons daartoe inspireer en ons help om daardie waarheid te ken. Wil U asseblief, Here, gee dat ons werklik met die bril van die evangelie na die wêreld rondom ons sal kyk, om U te kan raak sien, selfs in die ongemaklike realiteit rondom ons. En dankie dat U daar is, in die oomblik wanneer ons kyk, ons U sal raak sien. Want U is alomteenwoordig, die gans andere God. Ons aanbid in Jesus se naam. Amen. Ek gee geleentheid vir die opname vir die dag. Here, dankie dat U ons so seën, soos die reën in die Bybel, dat ons werklik oorvloed. En dankie dat ons uit daardie oorvloed weer kan teruggee vir die dienswerk in die koninkryk. Ons bid, Here, dat U vanmôre hierdie offer sal seën, dat dit werklik sal strek in die gebruik daarvan in die manier hoe dit in die koninkryk teruggevloei word, dat dit sal getuig van U oorvloedige seën, dat dit tot eer en verheerliking van U naam sal wees. Here, en dat dit
vir iemand anders ook weer tot seën sal wees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons slotsaam vanmôre is die 499, die Here is God en niemand meer. Ons staan daarvoor, en dan bly ons staan vir die seën, en die sing van die amen aan die einde, en onthou, daar is wel koffie en tee, sodat ons lekker saam kan kuier, voordat hierdie week, die res van hierdie week nou met 'n bang begin. Kom ons staan en ons sluit ons saam. Ekskuus, ek het nagelaat om dit te sê. Ek wil daarom sê baie dankie vir die verskriklike mooi blomme hiervoor. Dankie vir die dames wat daarbey betrokke is en vir die van julle wat nou gesorg het. Dis verskriklik mooi. Baie dankie daarvoor. Medegelowiges, gaan kyk na die wêreld vanuit jou geloofsoë. Net dalk lyk dit bietjie anders hierdie week. Die genade van God ons Vader, die liefde van ons Here Jesus Christus, die hoop, leiding en nabyheid van die Heilige Gees sal by julle elkeen wees en bly. Van nou af tot in alle ewigheid. Amen.